Hartelijk goeiemôre broers en susters, dit is maandagochtend die 23ste Augustus en het is so lekker om elkaar te mag groet in die mooie naam van onze Here Jesus Christus. Volgens slaan ons Gods woord oop, daar by 2 Timoteus hoofstuk 4 en ons lees vanaf die 7e vers. Dit is Paulus wat hier so die leisels oorgee aan die jong leraar Timoteus. Paulus staan op die brink om hierdie lewe te verruil vir die lewe hierna. En dan sê hy aan Timoteus die volgende, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig en tyd volgehou, nou wag die oorwinnaarskroon vir my. Kyk hoe mooi is dit, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig en tyd volgehou. Wanneer mens hierdie tekst lees, dan is dit soos 'n stuk belydenis wat Paulus hier kom doen. En dan kry mens die indruk dat hy gereed is om oor te stap. Dat hy gereed is om die Here te gaan ontmoet. En die rede daarvoor is, as hy kan terugkyk oor sy lewe, is hy tevrede. In die sin dat, hy het gedoen wat hy kon, wat hy moes. Hy het gedoen dit wat hy gevoel het, die Here hom voor geroep het. Nou broers en susters, ek dink in vandagse tyd is dit deel van ons krisis. Ons voel God praat nie met ons nie, ons voel ons lewens dobber maar net in 'n groot oseaan rond en daar is nie baie keer lewenssin nie en die rede daartoe is ons voel ons het nie 'n lewensstaak, 'n lewensroeping, 'n lewenssin nie en miskien is dit omdat ons dalk net nog nie by die Here se voete gaan sit het en gaan luister het. Wat die Here eintlik vir ons op ons hart wil druk, rondom ons lewenstaak. Nee, nou wat was Paulus se lewenstaak? Die kry ons daar in Handelinge 20 vanaf die 24ste vers. Dan sê Paulus daarso, maar al is my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang as ek maar net my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here gekry het, kan klaarmaak. En dan sê hy wat dit is. Dit is om die evangelie van Godse genade te verkondig. Wanneer Paulus dus terugkyk oor sy lewe, dan kan hy sê, ek het die wenstreep en tyd voltooi. Broers en susters, is ons ook daar in ons lewe, ongeag in wat sy seisoen ons is, waar ons ook kan sê, ons is gereed. Ons sou nou kon oorstap as ons moet. En die rede, want ons het 'n lewenstaak, ons het 'n lewensroeping, en die Here het dit op ons harte geplaas, net soos die van 'n Paulus. Hoe lyk jou lewenstaak, jou lewensroeping? Want as jy nie seker is nie, beteken dit dat 'n mens God dikwels verkeerd hoor, verkeerd verstaan. Want sien, die moment wanneer ons 'n lewensroeping, 'n lewenstaak op ons hart en op ons gees voel, dan interpreteer en herinterpreteer ons elke liewe gebeurtenis in ons lewe, na gelang van ons lewensroeping en taak. En dan maak die lewe sin. En dan hoor ons God vanuit nuwe perspektiewe. Mag dit vanoggend vir een my waarlik so wees, dat die Here deur sy gees 'n nuwe stuk ywer in ons hart plaas, om van vooraf ons eie lewenstaak te gaan ontdek. En dit doen ons natuurlik in stilte net voor sy voete. Kom ons bid saam. Here, wil U elkeen van ons opnuut weer roep met 'n nuwe lewensroeping, 'n roeping wat U dalk al baie jare op ons hart geplaas het. Here, wil U gee dat ons dit met beide hande sal aangryp, sodat ons ook soos 'n Paulus eendag kan sê, as ons terugkyk, hoewel het swaar was, hoewel het moeilik was, hoewel het nie altyd sin gemaak het nie, ons het eendag die wenstreep behaal voltooi en die oorwinnaarskroon wag vir ons. Here, mag dit waarlik vir ons so wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.